Hallo julle. Okay, so baie van julle weet nou van die TikTok challenge wat ek opgesit het. Ek dink dit was gister om enigiets wat jy in jou kombuis het te vat en 'n dis daarmee te maak. So ek gaan gou-gou kyk wat ek in my kombuis het en dan kan ons kyk wat ons maak. Ek is excited. Okay, kom ons kyk. Oeh, ek het hierdie ding gedaan gemaakt saam met my pa gister. Dit is 'n cover vir my... vir my stoof. Dit is vir my extra workspasie. Werkspasie. En... ek kan dit vat, hy het handle. So ek kan dit enige plek toe vat en... goed, as van op dis en alles. Okay, kom ons gaan kyk wat dit is hier so. Alright, what do we have here? Lasagna sheets. Okay. Wat het ek nodig om lasagne te maak? Ek het 'n mens nodig, ek het tomatiesaus nodig. Soos 'n saus. Ek dink ek het iets hier. Ooh, hallo. Kom ons vat so 'n ketjie tomato onion mix. Kom ek vat 2, want ek dink ek gaan 2 kort. Ek het 'n bak nodig. Nee, daar is niks in nie. Oh, hello! Een lasagne bak. So, ons hier die lasagne. Ons hier die tomato en onion mix. Dit maak die lekkerste saus, ek beloof. Okay, nou kort ons vleis. Vleis. Kom eens kyk wat dit is hier so. Kyk wat maak my yskas hier so. Stalagmiete. Nou, oh yes, ok, beef mince, kom ons vat so 1, kom ons vat 2, net vir 1 kies. Wat daai geondooi. En dan het ons 'n saus nodig, vir die saus, ek weet 'n wit saus, kan melk nodig hê vir die wit saus. En flour, trust me, en dan ook butter. Dit sien nou nog, nee, ek is ok. Oeh, daar gaan lekker wees, check out. Oh, kan nie wacht nie, ok. So, melk, butter, flour, so die meat, nie is buiten. Ek gaan 'n bechamel saus maak. Nou, bechamel saus begin met 'n roux, met 'n bietjie spices en alles by, om het lekker creamy te maak. So, dit is 'n roux bechamel type van story. Ok, so wat jy gaan nodig het vir die marinara saus, is jou mins. As jy dit kan help, moet nie lean mins kry nie. Ek het ongelukkig net die maar mins. Maar dit is nou maar so, ons is in lockdown, so ons moet nou maar gebruik wat ons het. Jou tomato en onion mix, Italian tomato en onion mix, dis lekker. En dan gaan jy ook garlic nodig hê, actual garlic, moet nie die blikkies kak gebruik nie. Dan gaan ek 'n bietjie paprika gebruik, some dried parsley, Italian rub, dis basically the spice mix, maar dis bietjie chonke, soos wat jy kan sien, maar gaan dit grind in my mortar and pestle. And that's basically dit. So wat jy gaan doen is jy gaan jou mince apart gaar maak in 'n pan. En dan hierdie ook. Weet jy wat ek gaan nog gaan gebruik? Hoekom nie? Ons is bietjie bougie. Ons maak bougie kos. Dis basically dieselfde. Ek gaan nie dieselfde tipes nie, maar dis fine. So jy gaan hierdie twee gebruik. Kom ons sit 2 op. 2 van hulle. En hierdie. Wat jy gaan doen is jy gaan jou mince apart gaar maak met 'n bietjie olie. En hierdie alles by mekaar bliksem. Kom ons doen dit gaga. Lip. Wat doen jy af? Here you go. Mims. Plonk. Here you go.
Hierdie is die stupidste tangetjie, nê? Maar hy werk so lekker. Ek het nog gekoop by Pep Home. Ek het nie eens geweet hulle het 'n Pep Home 4 jaar terug nie. Maar ja, it is amazing. Dit is 'n stuk staal. Wow. Jy gaan dit nie, jy gaan jou garlic vat, jy crash jou garlic. Like this. Your garlic, but you messy. It's not any bones, any onions, just stick it. All the bite and stuff layer on. And you need to come over there. Boom, option. Okay. Humble. Mense, as jy nie 'n emulsion blender of 'n blender het of iets om die saus mee te meng nie, chop your garlic. Okay? Chop on fine. So fine as what you can. En dan gaan we de zachte set. Moet niet zout in je mens zit niet. Je zoekt juist pitterigheid. Nog een beetje olie bij. Om het zeker te maken. Krijg je maximum zo'n 3 kluis. Italiaanse rapvat. Enige Italiaanse spice kan werken. Als je dat niet eet, is fine. Mixie mix. Lekker fijn. Gooi dit al binnen. Lekker hoeveel. So, 2 keer tepels vol. En dan heb je een beetje zout. Lekker zeezout. Hier kan je in zitten. Hier kan je in zitten. Dit is fijn. Lekker saltiness. Wat is mijn peper? Crushed black pepper. Moet niet bang wees voor black pepper. Kan. Bacon. Ek gaan nie nee sê vir bacon. Ek sê nooit nee vir bacon. Salamo. Okay, dit sien dis wat jy kort. Dis wat jy kort. Jy moenie mal gaan nie. Wat jy net so in die pan. Ons het bacon in ons lasagne. Ek is so happy. Ek gaan jou dry parsley bygooi. Kyk as jy ek het nou ongelukkig nie. Maar as jy soos basil het of 'n bietjie actual Italian parsley, go for it. Maar ek het nou ongelukkig net die uitgedroogde staf, maar dit is okay. Moenie bang wees nie. Gooi lekker baie in. Paprika, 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 paprika. Baie. Go for it. Paprika is nie regtig 'n spice nie. Hy sit nie, hy maak dit nie souserig of wat ook al nie, maar daai flavour. Woo! Don't at me, maar ek gaan 'n bietjie tomatiesous bygooi net vir 'n bietjie ekstra soos tomatie flavour. Ooh, en 'n bietjie sriracha. Aka die wêreld se beste hot sauce ever. Nie baie goed hier, hoe goed brand jou lippe af. Letterlik net soos 'n squeeze. Al wat jy nodig het. So 'n bottel gaan jy at least soos 6 maande hou. Look at you delicious like daai. Mos. Sit hom op. Nou blend jy. Wees versigtig, die ding spat. So sit hom diep. Julle hierdie sous ryk amazing. Oh, dit lyk amazing. Daai ekstra herbs en goeders nê, laat dit net amazing lyk. Kom ons proe gou-gou, proe my sous.
garlic. Gewas. This is amazing. I got the eating was from coronavirus, you know. A little bit of salt. Weet je wat, ek gaan so 2 pinches bygooi. Kyk, flavor to taste. Flavor to taste. Ek voel net, ek kort 'n bietjie sout. So 2 tot 3 pinches. Sit jy mincie binne. Moenie vir my vra hoekom sit 'n mens die mincie en die sous saam nie. Dit is wat hulle wys op die video's. En dit is wat ek gevolg het en ek voel dit is reg. There we go. Oh, yes. Nou wil ek proe. Nou wil ek. Oh, my soul. Ma! Proei. Hallo, mama. Hallo. Pero. Is het warm? Nee. Ons een beetje bijken. Nee! Oké, okay, cool. Zet het terug op die plaat. Zet het op 1. Baie low heat. Laat het net warm blijven. Want hij saus moet nou een beetje chill. Hij moet reduce. Hy moet reduce, hy moet chill, hy moet reduce, hy moet lekker word. Oh! Dit is amazing! Hou ek nie 'n stukkie. Ek love hierdie tangetjie. Cheapo tankie, en ek gebruik hom al amper vir 2 jaar. Sifon af. Dat hy kom meer. Hier is waar die magic gebeur. As jy 'n cast iron skillet het, nee, en hierdie ding raak so warm, dis presies wat jy nodig het. Burger patties, flippin' pies, met 'n bietjie baie crust en goeders op, dis amazing, trust me. So daar was stap 1. Stap 2 is die bechamel saus, of jou wit saus. Nou, ou tannies, luister gaga vir my. Oumas, tannies, mamas, hoor hier so. Gebruik mazina nou weer, in 'n wit saus, nee. Bechamel is nie mazina nie. Mazina is cornstarch. Gebruik flour, meal. Dit werk beter. Ok? So kom ek wys jy hoe om dit te doen. Warning, spoiler, dis 'n proses. So, just bear with. Ja, ok, so what if it was, chop dalk jou botter net in kleine stukkies, sodat dit vinniger en makliker smelt. Ek is glad nie 'n professionele chef nie, maar ek hou van kos maak. Maar moenie van my presiese metodes en manier om goed te sny verwag nie. Want jy gaan dit nie hier kry nie. Cool. Ja. Nou. Kry jou meel gereed en jou melk gereed. Jy gaan net so 'n liter nodig. Want dit moet baie, hierdie ding moet vol. Hy moet vol. Kry vir jou whisky, whisky. Oh, jy kook jy, dis hierdie tuin ek wel. Dis cute, love him. Okay, weer op warm, jepie. So as jou botter nou lekker gesmelt is, dan kry jy nou jou... jou flour. Gooi bietjie vir bietjie by en mix. So jy doen dit. En mix. Nou gaan 'n bietjie klonte vorm, maar moenie worry nie, dit sal eventually weggaan. Dis nie die einde van die wêreld nie. En nog 'n bietjie by. En mix. Okay, as jy op hierdie stadium kom waar dit actually dik begin raak, lekker. Waar jy letterlik kan vat en opskoek met jou whisk. Dis perfek. Dis waar jy dit soek. Dit beteken daar's genoeg botter in,
Daar is genoeg flour in. Ek gaan hier terugsit op jou warm pan. As dit bietjie te warm was, sit hom nou laag. Hy moet nou nie verskriklik borrel en goed nie. Hy moet nou net relax. Hy moet nou by mekaar kom. Hy moet nou chill. Nou vat jy jou melk. Jy het 'n liter melk nodig, maar ook weer eens bietjie vir bietjie. Die rede hoekom jy dit gaar maak so is omdat jy die flour taste van die flour moet uitkry. Want jy moet nou genoeg maak vir die hele pan, hè? So jy moet 'n bietjie lekker korrel hierso. Sien jy, die flour is besig om te dissolve, dis perfek. Jy het net bietjie hitte nodig sodat daai stol uit bietjie by kan kom. So sit hom op 3 as jy elektriese stoof het. Medium heat, medium to low heat. Dan gooi jy laaste bietjie by, gooi so maar. Alles by met asseblief nie inval en whisk. Ek het nou sy bietjie baie los. Dis fine. Onthou jy gaan nog die kaassous bygooi. En as jy nie die kaassous pakkie bygooi nie, al wat jy doen is jy reduce hom. So jy sit hom bietjie hoër, laat hy bietjie borrels begin raak, los hom vir so 30 minute. So 20 tot 30 minute is fine. En laat hy borrel en reduce. Jy gaan 'n halwe koppie kaas bygooi. Nie alles nie. Dit is 1.5. Jy het at least 2 koppies kaas nodig om behoort te gooi. Die finale lasagne. Nou jy doen is, jy mix daai by. En die witsies gaan nie baie wit wees nie, omdat ek 'n baie colourful, kleurvolle kaas nou bygegooi het, maar dit is al wat ek eet. En het werk nog steeds baie lekker, so ek is happy. Alrighty, wat ek nou gaan doen is, ek gaan my garlic nou bygooi. Hier gaan 'n bietjie van die chunky sauce wees, want ek gaan swart peper ook bygooi. Dis fine, dis ok, moenie worry nie. Swart peper bygooi. Ek like baie swart, so ek gaan 'n bietjie ingooi. Dit sokkie sou van ons baie kaas in, baie cheddar cheese. Sien jy die bubbles? Dis exactly wat jy soek. Daar is die plek waar jy hom moet los. Ok, nou, hy is al klaar baie dik. Wat ek gaan doen is, ek gaan net 'n bietjie van hierdie cheese sauce bygooi. Net om 'n bietjie daai extra cheesy flavour te gee. En as hy te dik raak, jy kan altyd net nog 'n bietjie melk bygooi. Jy moet hom aai, jy moet hom eyeball, jy moet hom coconut cheese. Jy moet loperig wees, maar nie soos water loperig nie. Soos melk loperig. Hy moet so kan vassit aan jou spaar nou wat. Dan weet jy, is mwa. Jy laat hom vraag. As jy hierdie maak, nee, gaan jy nooit weer Mazina gebruik. As jy hierdie saus maak, oor ons bietjie. Peperkorrel! Dis amazing. Wa bab. Cappuccinos. Ja nee, hulle kan maar gaan kak. Alles. Mike's Kitchen gewees. Ag nee, Mike's Kitchen. Mike's Kitchen kan hier naby hierdie skop. Moet nooit in jou lewe met 'n koue nat lap iets uit die oond uithaal of 'n pot van die stoof af haal of iets nie. Water trek hitte aan. So jy gaan brand. Jy gaan brand. Ons kan nie lasagne pak, ek is happy. Okay. Kom hier. Kom ons kry alles reg. Okay, 2 goeders wat jy moet doen voordat jy enigstens begin jou ding pak. Nommer 1, kry 'n bietjie spray and cook, 'n non-stick spray. Kom hom beet. Kry hom beet lekker heeltemal dat hy net nie vasplak nie. Trust me, jy gaan baie dankbaar wees daarvoor, jy gaan my baie dankbaar wees. Tweede is jy moet jou oond so 180 sit, 180-200 sit. Voor die tyd. At least voordat jy begin om die ding te bou. Sodat jy genoeg tyd het om te kan insit en so voort. So dit gaan ek gou gedoen. So wat jy nou gaan doen is, jy gaan hom pak.
gaan eerst met een laagje saus. Ons gaan dit net 'n bietjie nader. Saus is bietjie geel, maar dit is as gevolg van die cheddar. As jy iets soos mozzarella gebruik, wat jy eintlik veronderstel is om te gebruik, dan sal hy baie beter lyk ook. En ook botter, as jy gewone botter gebruik ook, dan sal dit baie beter ook werk. Want botter, as jy dit soos warm maak of wat ook al, dan sal jy sien in plaas van geel te word, gaan hy bietjie geel word, maar nie so baie nie. Maar weer eens, dit is wat ek gehad het, so ek laat dit nou werk vir my. Ok, ek het nie baie lasagne sheets nie, ek het net soos 'n halwe pakkie oor, so wat ek gaan doen is, ek gaan bietjie cheat. Ok, wat ek nou gaan doen is, eerste laagie klaar. Nou wat ek gaan doen is, ek gaan weer van hierdie saus gebruik, want ek het baie van die saus, dan tog boer gooi. Daar's nie regtig 'n spesifieke manier om hom te leier nie, solank jou witsaus net bo of onder jou leiers pasta. Nou kom ons in met hierdie. Ok, ek het genoeg pasta slices om basies 2 leiers te maak. So wat ek gaan doen is, ek gaan seker maak. Oh! Genoeg gebruik om basies 2 laaf marinara sauce te gebruik. Ek gaan nou so 'n bietjie so gaan steek. En dis ons het. Bietjie kaas, wat jy hier het gebruik het, nou nie. Solank jy net 'n redelike hoeveelheid oor los vir bord. Dan slices. Hierdie koop jy by enige checkers of iets ook, so dan moet jy al hierdie laaste bietjie saus kry. Nou jy laaste laag marinara sauce. Because dis julle. Ok, so jy sit hom in die oond gecover met folie vir so 30 minute, laat hy nou regtig lekker begin bak en dan as daai pasta moet nou al die juices van hy wat sous insuig. Oh, my mond water, soos wat ek doen. Dan haal jy die folie af en nog 15 minute, sit hom 'n bietjie op grill. Kyk mooi na hom, pas op. Hy gaan baie vinnig brand as jy nie na hom kyk nie. So check op, jy moet hom check. Vir 15 minute sonder die folie, dan haal jy hom uit en dan serve jy. Ek kan nie mag nie. Sê hallo, Mickey. Hy doen nie tanden nie. Ok. Ek is so excited. Hy is reg.
my foto op Instagram. Ek sal my link onder in die description sit. Die hele resep is hier onder ook. Gebruik het. Gaan mal daarmee. Dis insane. Dis a hele... Oh, sorry. A lekker slaaikie on the side sal ook wel lekker wees. Ek kan die slaai eet nie, maar ek weet dit sal werk. Alright julle, sien later. Ek gaan nou verder hier. Ek gaan die ding... Hierdie bord is klaar binnen die volgende half uur. Watch my. Fearless.